namens my ingeskryf. Mense en familie en vriende sien partykeer die positiewe in my wat ek nie altyd raak sien nie. En hulle het vir my gesê vat 'n kans, skryf in, jy weet nooit wat kan gebeur nie. En ook wat ek gesê het, die beeld van die tydskrif is baie positief. Ek is baie sportiewe meisie. Ek hou van my sport. Ek doen netbal, ek doen club netbal en action netbal en dan draf ek soms. Ek is al gewoond net aan teleurstelling. Ek is nooit A-span gewees nie. Ek is nooit eerste in die klas gewees nie. Maar ek was by elke oefening. Ek het hard gewerk en ek glo harde werk bring jou ergens in die lewe en dis waar ek sit vandag hier. So ek meen, ek moes iets reg gedoen het in my lewe. As gevolg van my huisomstandighede 'n hele tyd terug, is ek soos wat ek vandag is. Teruggetrokke, praat nie sommer nie, vertrou nie altyd iemand nie. Ek is 'n baie gemaklike mens. Enige iets wat nou in is, in die mode is, hou ek van. Ek hou van klere wat my lyf mooi afwys, soos ek hou van my skinny jeans, hou ek van. Ek hou van wighakke, ek hou van gemaklike klere, maar wat by die tyd van nou pas, wat nou modern is en so voort. Ook 'n groot invloed in my lewe is my pa. Ook half deur die jare rolmodel geraak. Wat hy vir my gesê het en wat ek ook kan oordra eintlik is, maak nie saak hoe mooi, hoe lelik, hoe ryk of arm jy is nie. Hanteer anders soos wat jy jouself wil hanteer. Hy het ook gesê, daar's altyd 'n stukkie magic in jou.